Welkom bij meneer Kritzinger se video les oor funksies. Ons is spesifiek meer besig met trigonometriese funksies en vandag gaan ons begin met die ondersoek na die kosfunksie. So ons gaan begin met die tabelmetode. Ons word gegee theta 0, 30, 60 grade en veelvoude van 30 grade tot by 360 grade. En ons gaan uitwerk wat cos theta in elke geval is en dit dan plot op ons of stip op ons grafiek. So eerstens gaan ons uitwerk wat cos van 0 is. So die cos van 0 met my sakrekenaar werk ek uit is 1. So waar theta gelyk is aan 0 grade kan ons 'n 1 op die y as plaas. So ons stip daar die punt. Volgende kyk ons na as cos theta 30 grade is. So 30 grade se cos met my sakrekenaar gee 0,866. Ek gaan afrond na 0,87. So ek gaan nou 30 grade vind en 0,87 0,5 is min of meer halfpad, so 0,87 is net so bietjie hoër en ek stip die punt. Volgende gaan ons kyk na 60 grade. So kom ons werk van 60 grade se kos uit. Dit gee vir my 0,5. So ons kan net kyk min of meer na waar die halfpad lyn is. Dis 0 en 1. Het so stippel lijntjie daar trek. So 60 grade is min of meer op 0,5. Dan gaan ons na 90 grade se kos. 90 grade se kos gee vir my 0. So ek kan dit op die theta as gaan stip. Volgende kyk ons na 120 grade se kos. My sakrekenaar gee vir my minus 0,5. So by 120 gaan ek minus 0,5 is ongeveer halfpad na minus 1 op die y as. Gaan ek volgende kyk na 150 grade se kos. Dit gee vir my minus 0,866. Ons rond dit af na minus 0,87. Okay, so dis nou net weer so bietjie verder aan as 1 of verder aan as tussen minus half en minus 1. Sê dit is hier so. Ek gaan kyk ons na 180 se kos. Met ons sakrekenaar, ek kry minus 1. So ek vul dit in my tabelletjie, gaan stip op minus 1, 180 grade. Julle by 180 grade stip ek minus 1. So nou kyk ons na 210 grade se kos. Dit gee minus 0,866 wat ons kan afrond na minus 0,87. So by minus 210 by 210 gaan ek by minus 0,87 my punt plot. Kyk ons na 240 se kos. Dit gee minus 0,5. So ons gaan soek vir 240 grade. En dit moet nou ongeveer halfpad tussen 0 en minus 1 wees op ons y-as. Dit is min of meer
so. Gaan kyk ons na 270 se kos. Ek geef my weer 0. So dit sny die theta as. So nou gaan kyk ons na 300 se kos. Geef my 0,5. So by 300 gaan dit nou tussen 0 en 1 wees. Dis min of meer hierso. En dan gaan kyk ons na 330 grade se kos. Geef my 0,87 weer. 330 geef vir my 0,87 en hier so is en dan 360 is ons laaste waarde waar ons kos gaan vooruitwerk en dit gee 1. So ons weet dit sny weer by 360 grade. Een. Die y-as. So nou kan ons net ons punte verbind. Ons het ons kosgrafiek. Nou, soos ons so 'n bietjie kyk na die eienskappe van ons kosgrafiek, soortgelyk aan ons sinfunksie, kan ons sien dat ons 'n periode het van 360 grade. So, ons het 'n periode van 360 grade. Want elke 360 grade sal die kosgrafiek dit self herhaal. En verder wat ons kan sien is, ons maksimum punt is by 1 en ons minimum punt is by minus 1. So ons het 'n amplitude van minus 1 en 1. Dis waar ons amplitudes is. Ons kan ook verwys na ons maksimum en minimum draaipunt. So ons maksimum draaipunt is by die punt 0 grade 1 en ons minimum draaipunt is by 180 grade minus 1. So maksimum draaipunt, minimum draaipunt. Kyk, ons kyk na die definisieversameling. As ons kyk na ons x-as of theta-as, tradisioneel die x-as, moet ons nou theta-as noem. Ons sien dit kan, daar kan waardes oral wees op hierdie as. So daar is nêrens 'n plek waar die x-waarde nie gedefinieer is nie. So ons kan sê ons definisieversameling is dus, so definisieversameling is theta 'n element van real en theta is groter of gelyk aan 0, kleiner of gelyk aan 360 grade. Theta, waar theta element van real is. As ons kyk na ons waardeversameling, sien ons dat
vir die definisie versameling van 0 tot 360 grade is die verste wat dit kan opgaan, 0.1, voordat dit 'n plafon slaan. Die verste wat dit kan afgaan is na die punt minus 1, voordat ons 'n vloer kry. So dis kan ons y-waardes, wat ons waardeversameling definieer. So vir ons waardeversameling kan ons y-waardes elemente van reëel wees, maar met y groter as minus 1 en kleiner as 1. Kom ons kyk hoe gauw waar ons afsnitte is. So ons weet ons het 'n x-afsnit by 90 grade. Soos die punt 90 grade 0. En dan het ons ook weer by 270 grade. So by die punt 270 grade 0. Dis waar ons 2 x-afsnitte is. Volgens kyk ons na ons y-afsnit. Ons y-afsnit is by die punt waar x gelyk is aan 0 en y gelyk is aan 1. Hiermee sluit meneer Kritzinger sy les af oor die basiese eienskappe van die cosfunksie. In 'n volgende video sal ons 'n bietjie meer in detail ondersoek doen. Meneer Kritzinger groet jou en wens jou 'n lekker dag verder toe. Tot ziens.